Vandag is die eerste van 'n reeks navorsingsgesprekke. Ons noem hierdie reeks Gelowig nagedink, Gesprekke oor geloof en lewe. En hierdie gesprekke gaan elke keer so 'n uur duur. Dit word aangebied deur die diensgroep vir toerusting en navorsing van die synode. Ons gaan dit opneem. Ons gaan dit dan vir indien deelnemers tevrede is, dit stuur vir al ons rinsverteenwoordigers, ons S-klas verteenwoordigers. So julle kan dit ook dan in julle bediening gebruik. Vandag gesels ons oor die navorsing van Gelowig Pretorius. Nou Gelowig is predikant in Pinelands en hy nader nou ook die voltooiing van sy PhD-skripsie in sistematiese teologie onder leiding van Robert Vosloo. Sy tema is Being Human After the Ascension of Jesus Christ. So sy vraag basies watter implikasies het die hemelvaart vir ons menslike manier van wees in die wêreld. Gaan ons sien baie uit na die gesprek vandag. Een van die dae kom ons in die kerkjaar ook weer by die hemelvaart fees en ek dink daar is so baie om te ontgin wat vir gemeentes regtig baie kan beteken en waarmee jy ons inderdaad help. Gelowig gaan die tema kortliks inlei, so in 10 minute, en daarna gaan Nina Miller van Velden van Kaifontein Park gemeente en Jan Maree van Oudtshoorn West, gaan hulle reageer. Nina en Jan, baie welkom en dankie dat julle ingewillig het om deel te neem. Ons sien ook baie uit na julle insette vandag. Daarna gaan ons nog so 10 of 15 minute hê vir 'n oop gesprek, vrae, opmerkings. Maar eers oor na jou, Gelowig. Baie dankie.